They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know. Goeie dag by Gesinskerk. Kyk, ek en Winnie nou ry nou weer 'n bietjie rond. Ons het hier op Route 62 op pad Mosselbaai toe. Het ons nou hier by Berrydale gestop. 'n Plek met die naam van Diesel en Cream. En julle sal sien, ek gaan vir jou klomp foto's wys van 'n klomp oudhede. Klomp dinge wat oud is. So hierdie is nou deel 1 van 4. Dit is 'n nuwe reeks waarmee ons begin. Ons noem het sommer Route 62, woord uit Route 62, en ons sal so paar foto's vir julle neem, kyk of ons nog 'n bietjie verder kan aanry, aan die Oudtshoornse kant toe, kyk of ons so paar plekjes kan kry waar ons nog 'n opname vir julle kan maak. Toe ek hier instap, toe sê ek vir Winde, ek is gaande oor die oudhede hier, die foto's wat julle nou al gesien het. En vir baie jong mense, as hulle kyk na die foto's, of die borde, of die plakkaat, of die woorde, sal hulle eintlik maar niks daarvan verstaan nie, maar baie vinnig gekom met my oudheid uit. Ek weet nie of ek kan sê ek is 'n ou mens nou nie. Maar dis mooie herinneringe wat opkom wanneer ek na daardie borde kyk. Maak vir my sin en dra betekenis. Ander kyk daarna en hulle sal miskien nie baie waarde daar uit kry nie. So hier by Diesel en Cream is so 'n restaurantjie, pragtige plek as julle hier aan gaan doen gerus hier aan. Hulle het so 'n stuk brood met 'n klomp eiers wat hulle opgooi en as dit nou lekker koffie hier saam kan geniet, baie goedkoop. Ek en Winnie het so 'n bord gedeel vanoggend. Kosbare teks in die Bybel. Johannes 3 vers 16. Ons ken ons uit ons kop uit. Wat sê, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste seun gegee het sodat die wat hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. As ek nou kyk hier na hierdie kosbare teks en die wyse waarop die Here vir ons seën daarin. Wanneer ek hierdie teks lees, dan skep dit wonderlike herinneringe aan my lewe van die dag toe die Here my gered het met hierdie teks. Ander mense sal miskien die teks lees en hulle sal dalk leer en sal dalk nie so baie betekenis kry soos wat ek daai kry nie. Dit is wonderlik wanneer die Here vir ons herinner aan 'n spesifieke tyd in ons lewe waar 'n teks soos hierdie op 'n spesifieke tyd in my lewe verander het. En iets niets vir my gegee. Misschien is daar ander tekste waarop u tot bekering gekom het. Of misschien ander tekste wat iets vir u beteken het in 'n spesifieke tyd in die lewe. Ek kom kyk by plek soos hierdie en het herinner my waar kom ek vandaan, die tyd waar ek vandaan kom. En dan skielik dra dit weer betekenis. Goed dat ons al vergeet het. Mag ons nooit vergeet hoe lief God ons het nie. Mag ons nooit vergeet hoe hy sy seun vir ons gegee het. Daardie tyd in ons lewe het ons harte vir hom gegee en ons lewens nuut geword het. Mag dit altyd so langs die pad so plekkies soos hierdie wees in ons geestelike lewe waar ons net vir oomblik stil staan en nou onthou ons waar ons vandaan kom. Ons onthou ons wie ons was en hoe die Here ons siel gered het. Jy sien, dit gee vir ons betekenis vir die hier en nou. Wanneer daardie plakkaarde en borde goed sien en die oudhede sien, dan bring ek dit in die hier en die nou in. Ek dank die Here, dit is deel van die vorming van my lewe gewees. Soos Johannes 3 vers 16. Dit is deel van die vorming van 'n geestelike lewe. En daarvoor wil ek vandag die Here eer. Kom ons bid net saam. Here, dankie dat U ons dikwels wegneem na plekke waar ons mooi kom wakker maak weer en herinner waar ons vandaan kom en wie ons is in U. Dat ons nooit sal vergeet wat U vir ons gedoen het nie. Raar die kosbare teks in ons harte kom val, hoe lief jy as vader vir ons gehad het, dan neem dit ons ver terug na die kruis toe, waar jy alles vir ons gegee het, en waar ons die voorregheid vandag om so oor 'n video heen en 'n opname heen, jy te kan eer, vir daar die dag die ons levens verander het. Ek kom eer die Here vir die kosbare herinnering, dat jy ons vader is,
is ons verlosser en hy is die Heilige Gees. Wat ons gereeld kom herinner wie ons is en wat die waarheid is. Ek kom eer die Here saam met my vriende, wat ek al vergeet het. Misschien het al vergeet die dag van hulle bekering en hulle weet nie hoe hulle gekom het waar hulle nou is nie. Maar bring hulle terug na so geestelike Route 62, waar hulle herinner word wat hy vir ons gedoen het. Ons eer die daarvoor en dankie vir die genade. Amen. Nou hier is deel 1 van 4. Volgende week sal ons nou kyk, ons moet nou nog opnames gemaak soos in die pad afgaan, so volg saam met ons hierdie route, kom toer saam met ons. Mag die Here vir u seën ook in hierdie aand dat u rustig sal raak, onthou u. Here het u lief. En wat hy lief het, het hy in jou lewe gekom en het jou nuut gemaak. As jy die Here nog nie ken nie, dalk het dit tyd geword. Stop 'n bietjie langs die pad, trek 'n bietjie af geestelik. Vra vir die Here rondom die sin en die betekenis van die hier en nou. En as die sien, Here sal vir jou losmaak van gister. En hy sal vir jou help om in hier en nou te weet wie hy is en dat hy jou baie lief het. Here seën vir u, dat ons volgende week weer by mekaar kom soos die Here. Tot ziens, tot ziens. God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know